Skaapwagters. Die profeet Jesaja het gesê: Daar sal 'n kind gebore word, 'n seun, en hy sal 'n heerser wees. Hulle sal hom wonderbaar noem, die Raadsman, die sterke God, die ewige Vader en die Vredevors. Sy koninkryk sal vir ewig wees. Daardie selfde nag was daar skaapwagters in die veld naby Bethlehem. Hulle het by hulle skape in die veld gebly deur die nag. Skielik het daar 'n engel van die Here langs hulle gestaan, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn, en hulle was baie bang. Die engel sê toe vir hulle: Julle hoef nie bang te wees nie. Ek bring vir julle goeie nuus. Goeie nuus vir die gekiesde mense van God. Vandag in Bethlehem, die stad van Dawid, is die Here die Redder, die Messias, die Christus gebore. Hier is vir julle 'n teken. Julle sal 'n kindjie kry wat in lappe toegedraai is en wat in 'n voerbak lê. Toe het daar skielik baie ander engele verskyn, en hulle het God geprys en gesê: Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op die aarde, in die mense 'n welbehae. En toe die engele weg is, toe sê die herders vir mekaar: Die Here het vir ons 'n boodskap gestuur. Ons moet gaan kyk. Ons moet gaan kyk waarvan hulle gepraat het. Ons moet na Bethlehem toe gaan. Hulle het haastig na Bethlehem toe gegaan. En hulle het vir Maria en Josef gekry en die kindjie Jesus wat in die voerbak gelê het. Nadat hulle die kindjie gesien het, het hulle vir almal vertel van die kindjie en wat die engel oor die kindjie gesê het. En almal wat dit gehoor het, was verbaas oor wat die skaapwagters gesê het. Maria het al hierdie dinge in haar hart bewaar en gereeld daaraan gedink. Die herders het teruggegaan na hulle skape toe en hulle het God geloof en geprys oor alles wat die engel vir hulle gesê het, en dat hulle presies gesien het wat die engel gesê het, toe hulle vir Jesus in die voerbak gesien het.